Die regsprekende gesag van Suid-Afrika berus by die howe. Die howe is onafhanklik en onderworpe aan die grondwet en die reg, wat hulle onpartydig, sonder vrees, begunstiging of vooroordeel moet toepas. Om dit te kan regkry, benodig ons individue wat juist veg vir reg en regverdigheid in die hof of iewers in die regstelsel. As ek vir jou name noem soos Clive Darby Lewis, Janus Wallis, Brett Kebble, Oscar Pistorius, dan is daar een spesifieke individu wie sentraal van die sake gestaan het en juist dit gedoen het, geveg het vir reg en regverdigheid. Ek is Rika Nieuwoud en dit is vandag vir my 'n groot voorreg om te gesels met advokaat Gerry Nel. Goeiedag, ek is Rika Nieuwoud en hierdie is ons loopbaanreisgesprekke. Ons gesels met bekendes, mense wat diep spore in hulle beroepe getrap het om bietjie te kyk, hoe is die loopbaanreis en hoe kom mens daarby uit? Saam met my vandag advokaat Gerry Nel. Gerry, baie dankie vir die voorreg om met my te gesels. Ek weet jy's nie baie lief daarvoor om met media te gesels nie, maar dit is my lekker om jou hier so te hê. Dankie Erika, jy het vergeet dat jy bekende mense maar ook ou mense. So as jy praat met ou mense ook, dan is ek kan ek hoop ek kan help. Ons moet die wysheid met die grysheid, so ons moet maar gaan. Ja, dis waar, maar jy gaan al verby, nê. As jy regtig oud word, dan gaan die wysheid verby. Ek dink die wysste mense deesdae is hierdie so 25 tot 30. Dis die wysheid. So ons het gesels nou met die wyses. Maar kom ons kyk ons wil ietsie kan leer. Gerry, groot geword in Potgietersrus, as ek dit reg het. Ja, Potgietersrus, skool gegaan in Potgietersrus, toe na die grootste Afrikaanse universiteit in die wêreld gegaan, wat die Universiteit van Pretoria is. Ek wil net vinnig ietsie hoor oor Potgietersrus. Is dit 'n klein dorpie gewees in die tyd wat jy daar op skool was? Was dit 'n klein skool? Ja, was 'n klein skool. Dit daar's twee laerskole gewees en 'n gewone hoërskool en dan 'n handelsskool. Ja, was 'n klein skoolkie met 'n koshuis. Ek was in die koshuis. Ons het altyd gedink die koshuis mense hou die skool aan die gang. Ja, die dorpskinders weet nie regtig wat daar aangaan nie, want ons hou die skool aan die gang. So ja, ek dink wat dit aan betref en die feit dat ek daar in die koshuis was, het mense die skoollewe volkome geniet. Was dit daar op skool waar jou liefde vir regverdigheid begin het? Of was daar iets wat daar gebeur het wat jy gedink het, regverdigheid is belangrik? Of was dit nog altyd deel van jou lewe? Ek dink dit was nog altyd deel van my lewe. Ek dink miskien 'n groter dryfveer is die afkeer wat ek in boelies gehad het. Boelies van enige tipe aard en die feit dat mens kon opstaan teen boelies en argumenteer met boelies. So ek dink dit het was miskien die grootste dryfveer. Maar toe ek nou groot geword het, was daar nie baie beroepe nie. Jy kon 'n onderwyser word of 'n dominee of 'n prokureur en of 'n dokter. So ek was te stout vir 'n dominee. Ek was te dom vir 'n dokter. So ek het nie regtig 'n groot keuse gehad nie, maar ek was iemand wat van kleins af altyd geargumenteer het en daarvan gehou het om mense uit te daag in gesprekke. Ja. En toe daarna toe is jy nou, soos het jy genoem, die Universiteit van Pretoria of destyds Tuks. Ja. Die daar gaan studeer en LLB studeer. Ja, ek het. En nou, as ons nou vir Gerry op universiteit mis gesoek het, waar sou ons jou gevind het? In die biblioteek? Nee, glad nie. So my met 'n kortbroek en 'n koerant gevind het en meestal in sport. Ek het my studentelewe ten volle geniet. Ek was baie bedrywig in sport. So ek het nou terwyl ek hier nou toe ry gedink, my studentelewe was, ek se stoeier en ek het rugby gespeel. So in die week het ons gestoei. Vrydag aand het ons rugby gespeel, Saterdag aand het ons rugby gekyk. Saterdagmiddag het ons rugby gaan kyk op Loftus. Sondag was dit natuurlik kerk in die oggend en kerk in die aand. So ek weet nie wanneer het ek studeer nie, maar ek was nie 'n baie goeie student. Ek het my studentelewe te volle geniet, maar ek was nou nie een van die studente wat heeltemal depressief geraak het as ek die 80 gekry het. Maar daar's iets in balans dan. 'n Balans van studies wat goed is, mens moet die kennis opbou, maar mens moet ook die mensevaardighede in daai tydperk van studies opbou. Dis tog belangrik. 100%. Dit waarmee ons opgehou het terwyl baie van die ander mense studeer het, was om te filosofeer. Ons het gesels oor wat is die reg, wat is die lewe. So ons het aande om gefilosofeer. Ja, en daar het jy geleer argumenteer met mense. Ek dink ja, dit het die basis gelê om alles uit te daag, om alles te verstaan, om te probeer verstaan. En ook miskien wat ek dink wat belangrik is vir enige iemand wat in die regte deur is om
een stel feite in prentjies te sien eerder as in woorde. Want dit laat mens verstaan wat is moontlik, wat is waarschijnlijk, wat is redelijk. Als jy goed in prentjies kan sien, weet soos een film. Dit maak het veel meer makkeliker. Ja, en die moeilijkheid wat mens baie keer ervaar van studenten of dalk jong mense, is jy wil net weet wat moet ek weet om reg te wees, of wat moet ek hê om die toets deur te kom. Maar dat is een dieper leer wat moet plaasvind. En dis wat jy nou hier so verduidelik, daai gesels met jou vriende. Ja, ons was ook van die studenten waar achter gesit en slaap het, tot die docent sê, hier is belangrijk vir die examen, dan het ons opgespring en geskryf, het een keer gegaan, ek wil ons allemaal was so. Maar ons het, in die groep waarin ek was, het ons baie oor die reg gesels. Vir my is die, en van daar af is die reg is vir my belangrijk. Die reg was my hele loopbaan vir my belangrijk. Die toepassing van die reg, die feit dat die reg tot doel het om gerechtigheid daar te stel. So ons het baie meer belang gestel in wat is die reg, hoe pas mens die reg toe, as in noodwendig hoe ons die examen gaan doen. Na die studies, nou is het werktijd. En hoe, vertel my bietjie jou paadjie toe van daar af. Goed, voor graad was ek voltyds, het ek voltyds studeer, ook in die koshuis, en toe het ek gaan werk, en ek het na ure studeer. In my tyd was het 2 grade, ek het by juris gedoen, as my eerste graad, en daarna het ek LLB gedoen, maar terwijl ek gewerk het. So ons het aangekla, en dan in die aand het ons by Tuks Buitemuurs, het ons klas gedraf, en ek kon daar nog baie goed, ek het op 'n vrydag aand, 8:30 Latijn gehad. En ek in Latijn, ek het nogal lang Latijn gehad. Jy is paar vrydag aan. Ek het paar vrydag aan, paar jare het moes ek op een vrydag aan Latijn hee. Maar weer eens, is die feit dat jy by Buitemuurs is, dat jy werk dier die dag, het jy met mense te doen gekry, wat ook soos jy is, bykie meer volwassen as die gewone voltydse student. En dit het dan ook seker bykie bygedra tot hoe my loopbaan verder verloop het. So, as junior aanklaar, of kom ek vraag eers vir die jong mense daar buiten, wat nie seker is nie, hoe word mense aanklaar? Wat is die paadjie wat jy moet stap? Kijk, die paadjie wat jy moet stap, aanklaar, in my tyd was bykie anders as nou. Nou moet jy doen jy aansoek by Departement van Justitie om aanklaar te word. Daar is geen ander rechtsberoep wat jy soveel genoegdoening kan gee soos aanklaar. So, ek het die beurs gehad. So, as jy beurs het, dan moet jy nou terugwerk vir die staat, en dit is wat ek gedoen het. Ek het begin as 'n aanklaer, nou ek het orals begin, ek het in die verkeershof begin. So ek het verkeershof gedoen, en in die tyd doen jy verkeershof, en dan van verkeershof af gaan jy na winkeldiefstal toe, van winkeldiefstal af gaan jy bykie meer na aanrandings toe, van aanrandings af gaan jy bykie meer na dwelms toe. Jy by dwelmhof uitgekom het jy dit nou gemaakt. En na dwelmhof het jy dan na die streekhof toe gegaan. In my tyd was die feit dat jy in die streekhof was, was jy nou rarig iemand, het jy iets bereik in jou leven, so, daar was selfs, jy weet, vandag is dit nou nie meer so nie, maar ek kan onthou, as jy nou van die distrikhof af bevorder is, na die streekhof was daar funksie, omdat jy nou streekhof toe gegaan het, so, en in die streekhof het ek myself werkelijk uitgeleef, en wat belangrijk is vir een aanklaer, is dat jy een landros het, en jy het mense in die hof, by wie jy allemaal leer. In my tyd, sonder dit, sou ek nie naast aan by kon doen wat ek kon doen nie, want jy het mense gehad wat jy jare mee deurgebring het, by wie jy baie geleer het. So in die paadjie wat jy stap, want jy pas op, jy moet nie vergeet dat jy by mense moet leer nie. So jy sê, dit is een persoonlikheid wat die aanklaer moet hê, om te sê, ek kan elke dag by iemand leer, of wat is die type persoonlikheid van die aanklaer? Jy moet elke dag leer. Jy moet met doenloos probeer om gerechtigheid te laat geskiet. Nou, dit is werkelijk so. Dit is die enigste werkelijke beroep waar jy gerechtigheid vir mense kry. Nou daar, in die civiele reg kry jy gerechtigheid, maar die gerechtigheid is vir een enkeling of vir een groep mense, waar een aanklaer veg jy vir gerechtigheid vir die gemeenskap. So, en die een baie belangrike aspek van die strafreg, en die strafreg as aanklaer is, dat is nog bekostigbaar. Jy weet, daar is civiele reg, baie mense gaan vir jou sê, die reg is onbekostigbaar, en hulle is heeltemal reg. Ek dink die reg het onbekostigbaar geword, vir mense om hulle rechte af te dwing, en dis nou meer in die civiele reg. Waar in die kriminele reg, doen die staat het vir jou, en jy kry, daaruit deur kry jy gerechtigheid, en die persoon wat dit doen, is die aanklaer. En so, ek dink dit is, as een leerskool, is daar niks beter.
So, junior aanklaer, groot saak in Suid-Afrika. Ons moet net so 'n bietjie daaroor aanraak. So die saak van Chris Hani, Clive Darby Lewis, Yannis Valus. En jy is deel van hierdie saak en hoe was dit? Dit was seker ongelooflik om deel van hierdie proses te wees en te leer. Dit was die ongelooflikste ervaring. Kyk, lank terug, 1993. Interessante storie is, ek is op pad golfbaan toe dit gebeur op 'n Sondag. En ek ry en ek dink ek sou baie graag hierdie saak wil aankla. En dit werk toe uit dat ek die saak aankla. En dit was 'n ongelooflike tyd in ons lewe in die land. As dit nie was vir die feit dat Valus en Darby Lewis onmiddellik na die voorval gearresteer is nie, dink ek was daar groot probleme. Die interessantheid oor die saak is dat Yannis Valus is binne oomblikke na die misdaad te sy gearresteer. En iets wat mense nie weet nie, is dat 'n gewone huisvrou was winkel toe, en sy ry verby, en sy sien hoe word Hani deur Yannis Valus in sy erf geskiet. En sy sien hy loop na hom toe, en hy skiet hom weer terwyl hy lê, en sy bel onmiddellik. En sy bel die polisie, en sy gee die Valus se kar sy registrasienommer verkeerd. En die mense wat dit hoor verkeerd en stuur dit uit verkeerd. Anders as wat sy dit gegee het. En 'n jong polisman op daai stadium sit by 'n rooi verkeerslig agter Valus se kar. En al wat werklik is dit was 'n rooi Ford en hy dog hy gaan maar net 'n kans vat. Klim uit en hy arresteer vir Yannis Valus onmiddellik. No. So dit was En nog 'n interessantheid, as jy nou nog 'n interessantheid wil doen. Dit was 10 oor 10 op die 10de, ek dink Februarie, wat die misdaad gepleeg is. So met so 'n samenloop van omstandighede het regte nou uiteindelik geskied. Ongelooflik. En toe van daar af toe het jou loopbaan eintlik maar net vlam gevat. Ek meen voor dit ook, maar van daar af, ek kan dink jy het ook selfvertroue gekry in hierdie saak. En ek het verskriklik geleer in die saak en ek het geleer by ongelooflike juriste. Saam met my, die leier van die saak was die prokureur-generaal van die tyd, Klaas van Lurie Ntvuka. En hy het die saak gedoen, ek moes nou natuurlik al die werk doen, maar daar het ek geleer iets wat by tot nou, wat ek doen, en dit is om te konsulteer. Dus konsulteer en jy kan nooit genoeg voorberei nie. So, ek het by Klaas het ek dit geleer, dat jy konsulteer en konsulteer en konsulteer tot ek dink, dit kan nie meer nie. En dan berei jy nog 'n bietjie voor. En dat voorbereiding maak, seker 90% van jou sukses is net hoe hard jy werk om voor te berei. So dit lyk altyd of dit maklik kom, maar alles wat gebeur in die hof is gebaseer op ure en ure en ure se voorbereiding. Ja, ek wou nou juist praat oor daai ure. Ek meen ons sien of nou ons het eers later in die lewe, later het ons eintlik werklik, ek praat nou van ons, dan praat ek nou 'n bietjie van die jonger generasie het gesien, maar weet ons wil belangstel wat in die howe gebeur en ons kan sien wat in die howe gebeur. En maar soos wat jy noem die ure voor dit, wat is die ure? Ek meen slaap jy? Kry jy geslaap met so groot saak? Kyk, die ure is afhangende van wat jy doen, die gewone loop van sake, raak mens gewoond, jy berei jou sake voor en jy bied dit aan, maar as mens nou in groot sake kom en mens raak betrokke in sake soos Celebe of self Pistorius, dan is die voorbereiding vooraf baie, baie ure. En natuurlik doen jy die hele tyd scenario beplanning, want jy weet nie wat kom nie. So jy moet alle scenario's wat moontlik kan gebeur, moet jy voorbereid voor wees. So, dit lyk vir mense altyd of jy verskriklik slim is en of jy alles weet, maar hulle weet nie dat jy dit beplan en jy was reg vir dit wat gebeur. En dan wat mens regtig dan moet doen is, as jy 'n dag in die hof is, jy moet die hele dag konsentreer en dan vanaand moet jy voorberei, want môre is nog 'n dag en môre moet jy weer gereed wees om te doen, maar mens raak hoffiks. En naderhand is dit vir jou nie regtig 'n probleem nie, maar want tussen groot sake is daar gewoonlik 'n lang tyd. En dan raak jy weer onfiks. So, jy moet eers weer hof fiks raak, saak fiks raak, en dan is dit maar net te werk. Sal jy jouself heeltyd, as jy nou sê, daar's baie tyd tussen groot sake, jy bly eintlik maar heeltyd deel van die saak, of laat gaan mense 'n bietjie werk met op 'n ander saak, en dan
recap jy weer voor die saak nee, opgaan? Nee, as jy groot sake doen, en dis nou die twee wat ek genoem het, dan leef jy die saak. Jy leef die saak, jy kan nie eindelijk, ek is net een man, jy weet, mans kan net een ding op beslag doen. En ek is nou typisch man, ek kan net een ding op beslag doen. So ek kan net op een saak op beslag focus, as jy begin. Voor die saak nou hof toe gaan, is daar baie goed wat kan gebeur. Maar as die saak nou hof gereed is en jy gaan hof toe, kan jy net een ding doen. Ons praat bietjie net so vlugtig oor die Oscar Pistorius saak en jy het nou genoem van dit is so belangrik om te fokus die hele tyd in die hof en jy daar te wees. Hoe moeilik is dit om as daar soveel ander dinge aangaan, dit is 'n saak wat ongelooflike media dekking gekry het. Is dit nie moeilik om dan juist dan daai fokus aan jou? Was dit vir jou maklik? Weet jy, jy is so besig en die een voordeel wat ek het, ek kan regtig fokus en ek het dit deur jare geleer. Jy vergeet totaal van enige ander mense, enige ander feit dat dit op TV is of so iets. Ek het dit nooit gevolg nie, glad nie. Mense in my span kon dit volg en het my laat weet as daar nou iets is en iets het nie goed geloop nie of iets het nie goed geloop soos beplan het nie. Maar nee, jy het nie tyd om te bekommer oor iets wat nie deel is van die saak. So, en dit is nie net ek nie, ek wil Barry Roo, wat in die saak was, natuurlijk uitstekende advokaat, het die selle gedoen. Jy is so gefokus dat jy totaal vergeet van wat om jou aangaan. Want jy is net gefokus op een getuie en dit wat moet gebeur. So, is dit waar die bynaam Bulldog te vandaan gekom het? Is dit in daai tyd, of was dit voor dit? Ek gedoog dit is omdat ek so lyk. maar nee, Ek dink dis maar so, omdat die mens ek geleer het en dit miskien iets is wat ons doen en is op een saak te fokus en te kyk dat jy uiteindelik sukses kry. So die man wat ons nou in die hof gesit het en die een wat nou hier so op my gesit en gesels is eintlik twee verskillende mense, want jy is nou besig met verskillende take. Hoe kry mense dit, is dit iets wat mense aanleer, of hoe kry jy dit reg om jouself emosioneel af te skakel van die saak, ons is nie nou in die hof nie? Ek een arrogante nel wat in die hof is, kan ek glad nie meer oor die weg kom nie. With self. Nee, weet, ek dink dit kom met tyd. Aanvankelijk met sake wat mense gedoen het, toe nog jonger was dit baie moeiliker om tussen dit wat jy moet doen in jou privaat lewe, 'n duidelike skeidslyn te trek, maar dit kom met tyd. Kom een tyd wat jy, vooral as die saak verby is, dat het vir jou baie maklik is om dit net achter jou te sit en die volgende saak aan te vat. As jy dit nie kan regkry nie, denk ek, jy sal baie moeite hê om in jou privaat lewe oor die weg te kom. Maar met tyd leer jy dit baie maklik. As ek uit die hof uitloop en daar is nie voorbereidingswerk om te doen nie, dan denk ek aan sport en juist. Ek wil praat bietjie oor sport. So jy genoem, jy is 'n krangige sportman, vooral op universiteit gewees, alreeds op skool, en nou nog steeds, is nog steeds besig met sport. Ek het vooral drie sporte. Ek is stoeier van dat ek klein was. Ek het op skool gestoei, op universiteit gestoei, ek rig, nou stoei nog af. Ek is nou omtrent 50 jaar lang betrokke in stoei, ek rig stoei af by Menlo Park Stoei Club, en ek rig seentjies af van 4 tot 5, 4, 5 en 6, ek geniet dit verskrikkelijk, hulle is, ook wat ek het geniet met hulle is, een seentjie van die ouderdom sal absoluut enig iets doen om die coach te beïndruk. Ja, dan sê nou coach Gerrie, nou is dit my advokaat Gerrie. As ek daar inloop is ek coach Gerrie, en as ek daar uitloop is ek coach Gerrie, hulle weet van niks, hulle, een seentjie het my een keer gevra, hy het my op TV gesien, hoekom het ek een rok aan? Dit was een moeilike vraag, dit was natuurlijk die toegang. En had ek op skool rugby gespeel, dit het amper ons matriekjaar gekos, want ons het nou nogal goed gedoen in die tyd, sy administrateursbeker, en jy studeer nie tot jy nie uitgeval het nie, so dit was een bietjie probleem, op universiteit rugby gespeel. En daarna het ek begin golf speel, en ek is absoluut versot op golf, ons golf verskrikkelijk baie, soos een groep ou mense, ou manne, wat golf speel, ek is baie beter as hulle, maar ek kan dit getuig, ek het nou nog nie hulle gesien speel nie, maar
golf, jy doen dit baie goed, en is dit ook, dis ook maar een sport van discipline, en dis iets wat jy eigenlijk maar in jou, in focus, dis iets wat jy in jou loopbaan ook doet, so dat is eigenlijk maar so'n bietjie parallel met die, jou sporte te trek. Ja, maar jy, ons het dan eerder saam golf gespeel, en jy het beter as ons allemaal gespeeld, so ek moet dit sê, jy het ons allemaal gewen, maar, ek denk is een van die sporte, waar, as ek by die klap kom en ek begin speel, is daar niks anders waarop ek focus as die ronde golf. Want jy kan nie eindelijk op iets anders focus as golf nie. Dit is die vreemdste ding. Jy sal een hele ronde golf speel, niemand sal ooit met jou praat oor die reg en oor enig iets nie, want om golf te speel is verg jou aandag. So ek dink is baie belangrik. Ek dink is baie belangrik om vir op een saterdag vir 5 ure net heeltemal van alles te vergeet en golf te speel en te focus op om die mense rondom jou te wen. So ons lees, en dit het my een bietjie laat denk aan golf, miskien ons altyd al een som wie jy speel wat so hou is, een bietjie minder is as wat jy besef dat dit is terwyl jy gespeel het. En dan laat gaan mens dit maar, in die reg ons lees baie keer oor klein sake of klein gevalle waar daar omkopery is in, om een hofdatum te kry of iets soos dit. En dan kan mens nie eens denk hoeveel dit verder is nie. Het dit al ooit met jou gebeur dat iemand vir jou gesê het? Ek het nou een kantoor tot stand gebring en die gemiddelde ouderdom by die kantoor is so 50 jaar, die gemiddelde ondervindingsvlak is so 30 jaar. Nie een van die mense wat saam my gewerk het, het al ooit iemand hulle probeer omkoop. Ek dink is net hoe jy is. Niemand het my nog ooit enig iets aangebied of gesuggereer. So ek het dit nog nooit gehad nie. Ek het collega's, Andrew Leesk en so aan, wat polismanne was hulle hele lewe, wat net absoluut nooit daarmee geconfronteer is nie. Ek dink mense wat dit wil doen, identificeer mense met weet, wat hulle kan nader en waar dit kan gebeur. Ek het dit nog nooit gehad nie, dit het nog nooit in sake gebeur wat ek gedoen het nie. Ek dink dit word aan die groot klok gehang, omdat mense so afkeer daarin het. Maar as mens die hoeveelheid sake wat daar is, en ek moet sê, ek is net strafreg, ek is net 'n aanklaer, ek wil nie in die ander reg betrokke raak nie. Maar in die strafreg is die hoeveelheid sake waar dit gebeur weglaatbaar klein. Ek dink ons blaas dit op, want is belangrik om dit op te blaas. Maar ek dink nie dit is so groot probleem soos wat meeste mense dink nie. Wel, dis goeie nie, en dit spreek tot die ethiese kode wat net in jou in leef, en dis toch so belangrik in die reg. Vir enige individu wat ooit daaraan dink om dalk in die reg te gaan studeer, moet weet, as jy golf speel en jy gee jou regte scores in, dan is jy dalk al klaar stappie nader. Ja. Ons moet ethies van inherente ethos in jou hee. Ja, jy moet. As jy wil geregtigheid najaag, dan moet jy toch probeer lewe. Ek dink niemand as engelk is nie, definitief nie. Maar ek dink jy moet, as jy geregtigheid najaag, moet jy dit probeer leef. En dat die ethiek is baie belangrik. En die integriteit van mense met wie ek te doen het, ek is net gelukkig in die sin dat in die type sake wat ek gedoen het, vooral aan die einde van my aanklaersloopbaan, is die mense met wie ek te doen gekry het, mense met integriteit. En is net soveel makkeliker om met hulle te doen te kry. En terwyl ek nou daar praat, mense vra my gewoonlik oor oppositie en opponente in die howe. En die vreemdste ding is dat ek verkies uitstekende opponent, want dit maak die saak makkelijk. As jy een opponent het wat niks mis nie, alles doen, dan maak dit net vir jou soveel makkeliker om voluit te beklei. Want jy weet dat jy beklei nie net teen die beskuldigde nie, jy beklei teen een regspan wat formidabel is en wat nie gaan toelaat dat jy iemand boelie nie. En dit maak het soveel makkeliker vir jou om jou werk te doen. En ons het dit nog in Suid-Afrika? Is die reg gesond in Suid-Afrika? In die facet waarin ek specialiseer, die strafreg. Denk ek is die reg 100%. Jy weet, ek was 'n paar keer in die appelhof. Ek het nog nooit Bloemfontein toe gegaan. Sonder om terug te ry en te dink, die reg is nog op die regte plek. Dit gaan uitstekend in die strafreg. Die siviele reg, die konstitusionele reg, denk ek dat daar, wat die konstitusionele reg gaan betref, is daar toch een mate van politieke invloed en politieke beregtiging. Waarmee ek nou nie te doen kry nie. Die siviele reg het baie te doen met die geld wat jy het om een saak te voer so ver as wat jy kan. Ek sê die siviele reg is bietjie onvoorspelbaar, die strafreg is voorspelbaar. Ek kan vir jou sê,
ek het 'n dossier gekry en die kans vir sukses is 80%. En dan gaan dit uiteindelik daarop uitloop. So dit is ook die strafreg vir my voorspelbaar is. Ek weet wat daar aangaan. Ek weet ek kan dit wat daar is, sal ek laat die hof toegee. En ek dink miskien ek wil nou nie oor die pastoriese saak praat, maar ek dink een aspek as jy nie reg kom nie, is daar altyd 'n appel. En jy weet dat as jy die proses volg, want die reg is nie 'n saak nie, dit is 'n proses om by geregtigheid uit te kom. Partykeer vat dit langer, partykeer vat dit korter, maar jy weet daar's 'n proses en ek gaan uiteindelik by geregtigheid uitkom. Ek dink daar's 'n stelling wat sê as jy nie tevrede is, is dit nog nie die einde. Ja. So voel jy in daai spesifieke saak het geregtigheid laat geskied? Ja. Die mees interessantste van die strafreg is 'n mens kom baie min by die waarheid uit, maar dit is belangrik. Geregtigheid is belangrik. So, as jy by geregtigheid uitkom, het jy gewen. Om by die waarheid uit te kom, moet sielkundiges doen. Ons is in die reg en ons wil net hê dat geregtigheid moet geskied. En ek het die ondervinding daarvan en dit geervaar dat slagoffers van misdaad wil net hê geregtigheid het geskied. Ek het nou berusting, ek kan nou aangaan met my lewe. En waarheid is nie so baie belangrik nie. Ek dink mense sal my seker wil aanvat op hierdie stelling. Maar die waarheid kom in sake, strafsake baie min uit. Maar geregtigheid kom altyd. Ja, en die man op die straat verstaan nie altyd daai. Die regse doel is nie om by waarheid uit te kom. Die regse doel is om by geregtigheid uit te kom. Ons praat 'n bietjie oor die skerpioene. Jy was ook lank daar betrokke, ook aan hoof instuur van dit op 'n stadium. En die sukseskoers van daardie eenheid, wat jy het nou genoem van 80% gaan jy weet, dit gaan slaag. Dus ek dink meer as 90%. Hoe kry mens dit reg? Die skerpioene was die beste konsep wat daar nog ooit was. Ek sal die konsep aan enigiemand verkoop en ons het. Ek wil net gou voor ek aangaan sê, wat belangrik is vir my nou, is dat ons was in die skerpioene toe ons Celebi ondersoek het en aangekla het. Nou daai hele span wat Celebi aangekla het, ondersoekers en aanklaers, werk nou weer vir my. So, ons is daai hele span het nou by Afriforum die privaat vervolgingseenheid geskep. So, almal wat daar is, verstaan net die konsep, verstaan die beginsels. Dis net absoluut, daar's geen ander manier om georganiseerde misdaad en korrupsie aan te veg, behalwe deur die konsep van die skerpioene nie. Die konsep van die skerpioene was dat ondersoekers en aanklaers werk van dag 1 af saam om uiteindelik by 'n saak uit te kom wat hulle kan wen. Op die oomblik werk dit so, die polisie ondersoek 'n saak, die polisie stuur die saak na die aanklaers, toe die aanklaers lees die saak, hulle navraag, stuur dit terug na die polisie, toe die polisie met die navraag antwoord, en dan moet dit weer terugkom by die aanklaers, die aanklaer kry hy saak nadat dit ondersoek is. As 'n lid van die skerpioene is jy as aanklaer, van dag 1 af, ek weet wat ek wil hê, en Andrew en die mense wat saam met weet, werk weet wat ek wil hê, ons bepaal dit vooraf, ons wil dit hê, so jy gaan uit en jy kry dit. So, die konsep van die skerpioene, dit is nou later geverpolitiseer. Ek het geen twyfel dat as ons nog die skerpioene gehad het, en ek wil, ons is in 2010 was ons finaal ontbind, 2007 het die ontbinding begin, as ons nou 10 jaar later nog die skerpioene gehad het, sou ons werklik 'n groot impak gehad het op korrupsie en staatskaping. Jy het nou genoem van die saak van Celebi en ek bedoel dit was eintlik ook vir jou deel van die werk was bietjie daar was bietjie vrees of jy moet 'n aand in die tronk spandeer. Ja, dis wat. Kyk, dis die grootste saak wat ons ooit gedoen het. Min mense besef dit. Dis die grootste saak wat ons ooit gedoen het. Dit is die beste uitspraak wat ons ooit gekry het. Die Celebi saak het die definisie van korrupsie in Suid-Afrika herskryf en dis die enigste definisie van korrupsie wat mense moet nastreef en moet weet. Min mense weet dit. Maar die Celebi saak was werklik groot. Jy weet, ons was 'n klein groepie mense wat die hoof van die polisie, die hoof van Interpol vir korrupsie moes aankla. En die hele probleme wat ons daar gehad het, was iets ongeloofliks en dis reg, ek's gearresteer, ek het 'n dag net in die selle deurgebring. Maar ons het daarna het ons die saak gedoen. En die van die meeste genoegdoening wat ons ooit gehad het, was toe ons 'n skuldigbevinding daar kry. En mense het my nagevra wat het ons gedoen? Ons het 'n skuldigbevinding gekry was in Johannesburg Hof. Ons is kantoor toe ons begin werk.
Ja, dat is ongelooflijk. Dat is net hoe het is. En dat is die type mensen, wat ons in die saak gehad het, is die type mensen met wie ik nog steeds werk, wat het vir my so ongelooflik maak, met die uitdaging wat ons nou het, het aan te pak. So, en nou is, het jy jouself in 2017 by Afriforum se privaat vervolgingsgesag aangesluit. Is dit nodig vir so kantoor gewees in Suid-Afrika? Ja, ek dink is absoluut belangrik. Ek dink is, behalwe dat absoluut uniek is, is dit een uitdaging wat ek nooit gedink het ek sal kry, weet, op na jou aanklaersloopbaan, dat jy dink daar is nog iets wat een uitdaging vir jou gee. Dis een uitdaging. Ons is een groep mense wat baanbrekerswerk doen. Alles wat ons elke dag doen is splinterniet. Jy weet, alles wat jy doen is die eerste keer dat het gebeur. So, jy doen die baanbrekerswerk, so het baie probleme. Niemand het nog ooit die probleme uitgesorteer nie, so ons sorteer die probleme uit. Maar dit is een uitdaging en ek het een groep mense wat gereed is vir die uitdaging en ons, ek dink ons doen uitstekend. Ja, ek dink ook so, maar geluk ook met die uitdaging in een baie kort tyd het die, ek noem het maar kantoor, ongelooflike werk al reeds gedoen. Ja, dit is een nieuwe concept, dit is absoluut belangrik en mens kan nie, jy weet is daar goed, dit gebeur altyd, as iemand iets uitvind, dan sit jy en dink, maar hoekom het iemand dit nie lang al uitgevind? En dis, toe die uitdaging gebring is, en hulle sê, kom ons skep een kantoor vir privaat vervolging, denk ek, maar iemand sou dit al gedoen het, as dit moontlik is. Hoekom het niemand dit nog gedoen nie? En stadig maar seker, het ek tot die besef gekom is, omdat geen organisasie nog dit ooit wou fundeer en bevonds nie, want dit kost geld. Dit kost geld, en as iemand denk die beginsel is so belangrik dat ons dit gaan befonds, dan is dit moontlik. En ek dink ons stadig maar seker kom ons dan. Hulle het jou genader. Wat is een van daar die ultimatums of een van daar wat jy gesê het, dis reg ek sal kom? Is dit so iets gewees? Twee goed. Eerste een was, as ek het doen, moet ek het doen, moet ek sake doen wat ek wil doen. Want ek kan nie sake doen wat ek nie wil doen. Dit is nou maar nie toe ek is. Kali het gesê, geen probleem. En die tweede is, ek moet mense aanstel wat het van my moontlik gaan maak en met wie ek kan saamwerk. Ek sê, dit is geen probleem. En ek praat nou so, ek weet nie of mense kan die ken nie, maar dit is nie iets wat op skrif is nie. Dit is een gesprek in die kantoor en ek sê, dit is wat ek wil hee. En hy sê, dit sal gebeur. Dit was nooit neergeskryf nie en dit het gebeur. So, daai twee goed, daar sonder was dit onmoontlik. En Kali sê heeltyd, as mens nou een kantoor soos hierdie tot stand bring en ons allemaal besef dit, dan kan jy nie sê, daar is politieke inmenging in die vervolgingsgesag, maar jy laat inmenging hier doen. So, dit is een van die compromis wat jy moet hê, en wat 100% werk. In jou, hierdie rykloopbaan van jou, voel jy daar soos een saak, of dalk meer, wat net nooit opgelost is nie? Wat as jy nou die kennis en die ervaring wat jy nou gedoen, jy kan teruggaan en sê, ek sal dit anders hanteer of oordoen? Ek sal baie goed anders doen, denk ek. Maar wat ek ook besef, en ek is baie realisties wat het aan betref, realisties en baie cynies, en so ek dink heeltyd aan dit wat ek gehad het op die stadium. So ek dink toch, dat ons die skerpioene miskien bykie anders moes hanteer het. Ek dink as ons besef het wat sy groot impak en politieke probleem ons skep dier te doen wat ons doen, kon ons dalk die skerpioene bykie anders hanteer het en die skerpioene lewe gegee het. Wat vir Suid-Afrika uitsonderlike eenheid daar so gestel het. So ek dink ons het foute gemaakt wat die skerpioene aan betref. Nie foute uit my oogpunt uit nie, maar ek dink nie ons het die politieke milieu en dit waarvoor Suid-Afrika en die politiek in Suid-Afrika reg was op haar stadium, het ons reg interpreteer nie. En ek dink daar het ons bykie fout. Ek het een keer gehoor dat jy gesê dat die media is vir jou baie belangrik en om saam in die reg, of dat die media doen ongelooflike werk. Is dit, voel jy nog die self? 100%. Ek het self nooit enigszins met die media te doen gehad of wou in die media verskyn nie. Maar ek het gedink, wat baie belangrik was, hier rondom staatskaping en meneer Zuma se tyd as president, het burgerlike samenleving in die media die land gered. Media wat nie bang is nie, ondersoekeenhede, mense wat gepubliseer het wat hulle dink, het dit net moontlik gemaak vir
vir die samenleving om te sien wat aangaan. En as jy nie weet wat aangaan nie, dan is dit vir jou baie moeilik, want ek dink daar's oor eeuwe heen altyd korrupsie gewees. Oor eeuwe heen, nog altyd. Ek dink jy daar het op 'n stadium, die media het besluit, dat ons gaan dit nou nie meer toelaat, dat het nie uitkom nie, ons gaan dit laat uitkom. So ja, ek dink, dit wat jy verloor, miskien in die reg en geregtigheid, in die hof van openbare mening, moet, kan jy verloor. En dit is baie belangrik. Maar weer eens, weet die media is ook in groeperinge, so mens moet weet wat jy lees, en wie jy lees, maar maak jy saak hoe nie. As dit uitkom, is dit goed. Jy het ook vroeger genoem dat jy sou, toe ons gepraat het van die universiteit, want jy gepraat van jy het met die koerant gesit. Lees jy baie? Ja, ek lees. Ek het, mense het my gesê, hulle het my herken as student met 'n kort broek en 'n beeld, daai tyd in die koerant. So, ja, ek lees baie, ek het nog altyd baie gelees. Weet, toe ek op universiteit was daar nie internet nie, was nie rekenaars nie. My skripsie is op 'n tikmachine getik. en afrolmachine, wat julle nou nie eers van weet nie, en fotostaatmachine het uitgekom nadat ek 'n ou aanklaer was. Jy weet, so ons het met tikmachine gewerk, so as jy hoofde van betoog skryf, moet jy geen foute maak. Want jy kan nie paragrawe uithaal nie, want die tikster moet dit oortik. So, jy moes, het was baie ander tyd, maar waarby ek wil uitkom is, ons kon nie die nuus lees op jou selfoon of op 'n rekenaar nie. Al wat jy gehad het, was koerante. En natuurlik luister jy na die nuus op RSA, die Afrikaanse diens, dan luister jy na die nuus. Dan luister na die nuus en dis wat jy gehad het. Ons was jong mense daar buite wat gaan, dit klink opwindend, wat hy praat, sy loopbaan. Wat sy raad sal jy aan so 'n jong mens weet, wat sê, ek wil 'n beroep in die reg hê? Eerstens is, jy moet 'n belangstelling kweek vir wat rondom jou aangaan. Ek dink nie jy kan 'n werklik suksesvolle in 'n beroep geniet as jy nie werklik belangstel wat om jou aangaan. Jy moet weet wat om jou aangaan. Jy moet 'n baie uitgebreide algemene kennis hê, want dit alles is nodig vir 'n suksesvolle beroep in die reg. Deur te dink dat jy gaan die reg betree en net op een iets fokus, Dit gebeur nie, want jy weet nie wat daai een iets is nie. Ek dink daar is baie spesialiste in die reg. En is belangrik, laat daar mense is wat patente doen, is belangrik dat daar mense is wat oordragte doen, daar mense is wat derde party eise doen, en dat hulle op spesialiseer. En dit is een van die aspekte wat heeltemal verander het in die reg. Jy weet, vandat ek die reg betree het, toe ek jonger was daar die prokureur op die hoek, wat alles gedoen het. Nou, die reg het so ontwikkel, dat jy dit nie meer kan doen nie. Vir jou, om in die reg te wil studeer, moet jy werklik weet. Jy moet belangstel wat om jou aangaan. Jy moet 'n gevoel van geregtigheid, wat dit kan ontwikkel. So, al het jy dit nie nou nie, dit ontwikkel. Jy ontwikkel 'n gevoel van geregtigheid. Jy ontwikkel integriteit. Integriteit hoef nie noodwendig in jou te wees nie, maar deur jou loopbaan ontwikkel jy dit. En jy moet dit net nastreef. So, ek dink, stel belang in 'n wye verskeidenheid aspekte van die samelewing, en ja, ek dink die regslui wat goed doen, is die mense wat 'n balans het. Gerry, dankie vir jou tyd. Dit was nou regtig insiggewend en heerlik om saam met jou te gesels. Ons hoop ons sal dan so gou mekaar op die golfbaan weer sien. Ja, ek sal oefen. Ek het een keer verloor, gaan ek weer nie. Dankie Gerry. Dankie. Nou ja, as jy daar buite is en jy het gehoor dat hier so sit iemand wat nie skroom vir uitdagings nie. Iemand wat voel ons moet mense bevraagteken. Dit wat ons hoor moet ons bevraagteken en ons moet antwoorde kry. As daai tipe goedjies jou nuuskierig maak, gaan kyk gerus op ons webtuiste. Dis www.akademia.ac.za. Daar is vir ons beroepe in die regslei. En ook journalistiek, media, soos wat hy genoem het, wat ook 'n plek het in die groter samelewing in Suid-Afrika. Nou, dit is die loopbaanreis saam met my, Rika Nieuwoud. Tot volgende keer.